Het jy al op 'n plek gekom waar jy bietjie weggeval het, bietjie afgeval het? Bietjie al hoe minder tyd spandeer het by die Here? Jy het so besig geraak met die dinge van elke dag dat jy somtyds nie eers met die Here gepraat het nie of het nie eers aan die Here gedink nie. Hoeveel keer het die Here al vir jou uit 'n situasie gekry? Jy weet, so baie dinge gebeur in die lewe en julle almal weet dit so goed soos ek. Maar ek wil jou vandag vra, as jy een is wat 'n bietjie afgedwaal het, bietjie wegbeweeg het van die Here af, en jy voel so leeg, jy voel so jy bestaan nie, jy voel so of die dinge van die lewe net te veel raak. Jy sien net hier die duister binne in jou. Daar's geen lig meer in jou hart nie. En as mense van die Here praat, dan dink jy, "Sjoe, ek het so lank laas met die Here gepraat." Weet jy, 2 Korintiërs 12, daarvan af die 7de vers tot die 10de vers. Paulus praat hier van 'n doring in die vlees. Iets wat hom seermaak, iets wat vir hom 'n probleem is. En ek wil vandag wil ek vir jou vra. Jou saak wat jy bietjie wegbeweeg het van die Here af, voel dit soos 'n doring wat in jou vel insteek. Dit maak nie saak hoe jy beweeg nie of hoe jy lê nie of waar jy ook al gaan nie, dit daar voel heeltyd 'n ietsie wat krap. 'n Ietsie wat eina pyn. Ek wil vandag vir jou sê, net soos die Here Jesus Christus vir Paulus gesê het, my genade is vir jou genoeg. Want in jou swakhede is jy eintlik sterk. Want in jou swakheid kan jy roem. Want daar is daar plek vir die Here Jesus Christus en sy geloof, sy krag om te werk in jou. Want anderste, as ons gemoedere hoog is, as ons dink ons is on top of it, dan slaan ons nie ag op die woord van die Here nie. Somstyds het ons 'n doring in die vlees nodig om ons terug te bring op die wedloop van die lewe waar Jesus ons eindstreep is. Maar weet jy, in hierdie wedloop moet ons nog steeds ons oë op Jesus hou. Ons moet hom nog bely aan elke persoon wat ons in aanraking kom. Ek wil hierdie boodskap vandag by jou laat. Val op jou knieë voor die Here. Sê vir die Here, Here, ek het afgedwaal. Here, ek gaan nie my rug op die kruis draai nie. Ek gaan nie my rug op U draai nie. Al is daar wat in my lewe wat aangaan, al het ek my besig gehou met watter duister dinge ook al, ek gaan die woord van die Here nader trek en op my knieë in my swakheid, daar sal ek my krag soek by U, die Here Jesus Christus. Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus wag om van jou te hoor. Amen.